Goeiemôre vriende, dit is vandag Dinsdag die 24ste Junie 2025. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, baie dankie dat ons tot U kan bid. Here, en as ek so die oorlog op YouTube kyk en ek kyk wat in die wêreld aangaan en ek sien hoe mense se lewens eintlik, Here, niks is nie. Here, om 'n bom te laat afgaan of 'n missiel te skiet, is onmiddellik is dat 50, 80 mense daarmee heen verdwyn ons soos mis in die son. Here, en ons sit in ons sitkamers en ons kyk hier goed. Here, en dan kom die groot besef maar net weer eens by my op, Here, dat ons is inderdaad niks. Ons is inderdaad minder as stof. Here, wat vir 'n klein rukkie op hierdie aarde geplaas het in die vorm van 'n liggaam. Here, en dan wil ek onmiddellik sommer namens myself net bely, Here, jammer dat ons so arrogant, of ek so arrogant in die lewe kan wees by tye, om te dink dat ek enigstens iets verstaan. Here, wil ek vanoggend maar net voor U kom buig en sê, Here God, wees genadig oor die mensdom. Here, ons wat die een stommiteit na die ander stommiteit aanvang, maak nie saak wie ons is nie. Here, dat ons inderdaad as mense eintlik baie keer mag uitoefen oor ander mense, Here. Hulle doodmaak, hulle vernietig. Of dit nou onder die vaandel van godsdiens is, of dit onder die vaandel van verdediging is, wat dit ook al mag wees, die feit bly, Here, ons maak mense dood soos vliee. Here, en dan maar net die wete, ons is niks. En die wete, Here, dat ons inderdaad, soos die woord sê, maar net 'n klein tydjie op hierdie aarde is. En Here, as ons so 'n klein tydjie op hierdie aarde is, is dit belangrik dat ons, soos die Engelse sê, make it count. Dankie vir nog 'n dag, Here. Dankie vir nog 'n asemteug. Dankie dat ons uit die bed uit kon opstaan vanoggend. Dankie daarvoor. Amen. Mag daar vir julle genade en vrede wees, vriende, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ek wil tog vanoggend aansluit by gister se preek. Ek sal môre weer aangaan met Spreuke. Die preek wou my nogal gister nie los nie, waar dit mos nou gaan oor Elia en Elisa en waar Elia opgeneem is in die hemel en waar Elisa dan nou vra vir Elia, maar wil jy nie asseblief as jy gaan 'n dubbele deel van die gees op my laat val nie, né? En gister het ons vir mekaar gesê, vriende, die Eugene Peterson se vertaling van die Message sê dit vir my ongelooflik mooi, maar wanneer die gewone vertaling, mag daar tog 'n dubbele deel van die gees op my kom, of die NIV, please let a double portion of your spirit be upon me. Dubbele deel van die gees op my kom. En dan sê Eugene Peterson, sê Elisa nou vir Elia, may your life repeated in my life. I want to be a holy man just like you. Ja, vriende, dit het my ongelooflik laat dink. Gister toe ek het gepreek het ook, en ek het, ja, vir my is die tyd so min, en 'n ou wil eintlik 'n klomp goed wil jy nog sê, né, oor dit, maar wat dit hierdie gedeelte bly my by. May your life repeated in my life. En vriende, ek dink ons moet dit vir die Here vra, né? Ons moet dit vir Jesus vra. Ons moet dit vir die Heilige Gees vra. May your life. Kom ons staan stil by die gekruisigde opgestane Christus, né? Kom ons vra vir hom, may your life be repeated in my life. Jesus, deur u Gees wil u nie as dat u lewe in my lewe repeat sal word nie, herhaal sal word nie. Nou ons sê dit mos nou op ander maniere. Ons sê, en Paulus sê dit mos so mooi vir ons, hy sê, ons lewe nie meer nie, maar God leef nou in ons. Jesus het in ons opgestaan. Ons is dood. Jesus leef nou. En dit is eintlik wat hier so staan ook, né? "Your life repeated in my life." Here Jesus, gee my 'n dubbele deel van die Gees, waar Elisa gevra het vir Elia 'n dubbele. Vriende, moet ek en jy eintlik na Jesus toe gaan, by sy voete gaan sit en sê: "O Here Jesus, deur die Gees, gee my 'n dubbele deel van u Gees. Jesus, let your life be repeated in my life." En vriende, die oomblik wanneer ons dit vra, want ons moet ons in die jaar 2025 kyk ons na die teks. Nee, ons kan tog nie vra dat daai persoon in my lewe nie, nee, die persoon wat ons moet vra is die opgestane Christus se lewe wat moet repeat word in ons life, wat ons graag 'n dubbele deel van Jesus sal hê. En terwyl ek nou dink, het ek nog gedink gister het oor vergifnis, oor absolute selfverloning wat Jesus gedoen het. Daar was 'n diepe, diepe, diepe nederigheid, het hom verneder. Liewe vriende, hy het 'n omgee gehad oor hom. Kom ons vra vir die Here, Here, gee dit dubbeld vir ons asseblief. Want toe ek gister so terugry, want ek praat mos so baie oor die vrug van die Gees, dan op 'n stadium, dan wil jy nou amper net nie weer sê nie, maar vriende, ek moes dit eintlik gister weer gesê het, om eintlik vra, Here, gee my 'n dubbele deel van die vrug van die Gees. Om eintlik te vra soos wat Elisa vir Elia vra, om te vra, in plaas van Elia het ons vir Jesus vra, om te sê: "O Jesus, mag daar tog 'n dubbele deel van die Gees op my kom. Jesus, mag daar 'n dubbele deel van die Gees op my kom. Jesus, mag 'n dubbele deel van dit wat eintlik die vrug van die Gees is, deel raak van my lewe. Mag daar 'n dubbele deel wees van die vrug van die Gees, 'n dubbele deel van geduld, 'n dubbele deel van goedhartigheid, 'n dubbele deel van getrouheid, 'n dubbele deel om vrede te hê, 'n dubbele deel om vreugde te hê, 'n dubbele deel om vriendelikheid te hê, 'n dubbele deel om liefde te hê, 'n dubbele deel om nederigheid te hê, 'n dubbele deel om selfbeheersing te hê. Jesus, asseblief, may your life be repeated in my life. I want to be a holy man just like you." Vriende, dit is ons job, dis ons taak op hierdie aarde. Ons moet anders wees. Ons moet inderdaad vra, soos die Elisa vir Elia gevra het: "Here Jesus, ek wil 'n dubbele deel van die Gees hê. Here Jesus, ek wil 'n dubbele deel van die Gees in my hê, en mag daai dubbele deel van die Gees, dubbele deel vrugte dra op die ou einde." Maar wanneer ek met mense werk, as ek vinnig wil opvlieg, Here Jesus, gee my daai geduld. Help my dat ek selfbeheersing sal hê, wat die laaste een is, dit selfbeheersing. Dat daar 'n geduld en 'n selfbeheersing sal wees, en in die proses ook in 'n strewe na vrede, want daai drie gaan eintlik baie nou met mekaar saam. Geduld, selfbeheersing, vrede, en in die proses dat daar sagmoedigheid sal wees, en in die proses, liewe vriende, dat dit sal wees dat ek en jy in liefde na mense kyk en mense rondom ons kyk, na ons pa, na ons ma, boeties, sissies, kollegas, wie ook al. Jesus, kom gee my 'n dubbele deel van die Gees asseblief. Kom gee my 'n dubbele deel van die Gees, o Jesus, en wanneer daai dubbele deel van my Gees is, Here Jesus, glo ek, gaan daar 'n dubbele deel van die vrug van die Gees in my lewe wees. Kom ons vra dit vir hom vanoggend, vriende. Kom ons vra vir Jesus 'n dubbele deel van sy Gees. Wanneer daar 'n dubbele deel van sy Gees in ons is, van die Heilige Gees, 'n dubbele deel van die vrugte wat hang aan ons boom. Rian said, Peter said, Sandra said, Louise said, Kobus said, "May your life repeated in my life. I want to be a holy man, just like you." Dankie Here dat ons dit vir U kan kom vra. Here, ons is niks. Gee die tydjie wat ons lewe, Here, dat ons U sal uitdra in elke stukkie iets wat ons doen, hoe moeilik dit ook al is, hoe baie dit ook al van ons vra. Here, help ons daarmee.